Goeiedag en baie welkom hierso by ons oggendoordenking tyd saam waar ons praat oor die woordjie vrede. Natuurlik een van die woorde van die vrug van die gees wat liefde is. 'N uitvloeisel van liefde is vrede. En ons het begin draai, ons het gepraat oor innerlike vrede, toe het ons begin draai en kyk en sê maar is ook vrede tussen mense. Dis vrede waar daar eintlik konflik is, kom daar vrede. Oor vandag se skrif, Matteus 5 vers 9 wat sê: "Gelukkig is die vredemakers, want God sal vir hulle sê: Julle is my kinders." Gister het ons begin kyk aan hom te sê vrede is nie net hierdie innerlike toestand waarin ek leef nie, vrede is ook 'n uiterlike toestand. Vrede tussen my en my medemens, vrede tussen my en my broer. Vrede is ook die absence van oorlog, om het so te sê. En hierdie is 'n uitdaging, nee, in die tyd waarin ons leef. Daar's 'n vrede van verdraagsaamheid. Daar's nie eintlik vrede nie. Ek hou nie van jou nie, maar ek skiet jou nie. Ek hou nie van jou nie, maar ek praat nie met jou nie. So ons noem dit 'n vrede, maar 'n valse vrede. En partykeer is dit maar hoe die lewe is. Ek dink nie almal hoef saam te stem nie. Ek dink jy almal hoef altyd op dieselfde bladsy te wees oor alles in die lewe nie, maar daar's iets van 'n respekvolle verdraagsaamheid en 'n vrede. En ek dink dis hier waarvan God Jesus hier praat. Geseend is die vredemakers. Die mense wat die vermoë het om daai verdraagsaamheid te dra, om daai ander wang te draai, om die minste te wees, nog steeds hulle sê te sê, nog steeds in die gesprek betrokke te wees, maar om te kan sê, ek hoef nie altyd my manier te hê nie. Vir my is vrede tussen my en jou belangriker as dat ek reg is, as dat ek erken word. En dan sê hy, hierdie mense wat dit reg kry, hulle is my kinders. En dis waaroor ons praat. Ek wil 'n totaal toegewyde, geesvervulde volgeling van God wees. As ek dit wil wees, moet ek 'n vredemaker wees. Moet ek die vermoë hê om konflik, haatsituasie, bittere situasies, woede situasies beter te hanteer. En al hoe ek dit gaan regkry, as ek vol is van die gees, want die vrug van die gees is vrede. So kom ons bid, Here, maak my vol van U Heilige Gees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek dink in ons land kort ons vrede meer as ooit. Ja, Here, daar's dalk elke dag oorlog of moord of wat ook al om ons nie en daar's nie gewere wat losskiet links en regs nie, maar ons kort vrede. Ons kort vrede tussen rasse, ons kort vrede tussen mekaar, ons kort vrede tussen familielede. En die kerk is veronderstel om die vredemakers te wees. Here, gee ons die vermoë om totaal toegewyde, geesvervulde volgelinge van U te wees. Want die vrug van die gees is vrede. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.